Gatkant van een van die Karlien songs vir die nuwe album. Die song is pretty much klaar. Ek sukkel net met die brugse lyrics want alles klink vir myselfde. Ek weet nie, daar's te veel woorde wat draai. Maar laat ek vir jou job dan wil jy klink. Klaar geskryf. Kom ons gaan na Paul toe. Ons interrap. Polly waai vir Bobby van Jaarsveld. Sit in edit. Se vocals edit. Polly, kan ons gou Karlien demo indra? Ja. Okay, so sussie Karlien gaan... Nee, wacht, kom ons sê eerder Bobby. Bobby moet net gou 'n bietjie plek maak vir sussie Karlien, maar... Okay. Hy is 'n nice ou, hy gaan nie mind nie. Ek het nie geweet ek op brug toe nie. I'm sorry, go to the bridge again. Yeah, let's do the bridge. Sorry. Are you in the bridge now? Last two bars. To the last. The first two bars is one. I don't know. Bridge. Okay, ek gaan gauw hier akoestiek aan sê. Jy die mic stel of? Ja. Kan ek op die stoel staan? Hallo? It's rough, but it's there. That's lekker. We can do it. Soos 'n meisie gaan sing. Jy sê nie meer, jy is lief van my nie. Ek hou nog steeds, ek hou nog steeds van jou. Ek hou nog steeds, ek hou nog steeds van jou. Oh my, selfs al maak jy waar. Dit is dit vir vandag. Paulo gaan gou die MP3 van die demo track voorberei en dan gaan hy dit na Adolf toe e-mail. Adolf vat dan die MP3 met die lirieke wat hy klaar getik het. Foutloos, sonder spelfoute. Hy stuur dit vir Jacomien de Villiers, ons representative wat ons publishing doen en sy registreer dan die song nog openlik in die volgende paar ure by Samro. Wie is hy nou? Jacomien gaan hom dan vir Samro stuur en hulle registreer dan die lied. Cool, wil jy dit sien en stuur ek hom? En daarof gaan hy MP3 na Robin Kali toe. Ek bespreek met hom die produksie, wat ons dink het moet wees. En dis dit. Pynloos en effortless. Een gebrekte snaar later. Mm-hmm.